Goeiemôre almal. Hoop dit gaan goed vanmôre. Hierdie week praat ons om God te ken as 'n Vader. Jesus sê in Johannes 14 vers 6 dat niemand na die Vader toe kom behalwe deur hom nie. Hy is die weg, die waarheid en die lewe. En elkeen van ons kan na die Vader gaan omdat Jesus gekom het. Jesus het gesterf om ons in 'n verhouding te bring met God die Vader. Hy wil ook ons Vader wees. So maklik kyk ons net na ons aardse paas, maar die Here wil ook ons aard of ons Vader wees hier op aarde. Hy wil vir ons sorg. Hy wil jou help wanneer jy deur siekte gaan, wanneer jy nood het, wanneer daar druk is, wanneer daar miskien 'n finansiële druk of 'n besigheidsdruk is. God die Vader wil ons help. Hy wil ons wys hy's 'n goeie Vader wat lief is vir elkeen van ons. Maar so maklik sien ons hom nie. So maklik is dit net Jesus of die Heilige Gees. Maar God is ons Vader en hy wil ook hê ons moet op sy skoot kom sit en weet hy is ons Vader. So hierdie week kan ons na die Vader gaan omdat Jesus ons gewys het wie die Vader is. Ons kan na hom toe gaan en hy sal vir ons sorg. Net soos wat 'n aardse pa vir sy kinders sal sorg, wil die Vader baie meer doen as wat 'n aardse pa kan doen. Kom ons gaan hierdie week na die Hemelse Vader as ons Vader. Kom ons bid saam. Here, ek bid vir elkeen wat kyk en dankie Vader dat ons na U toe kan gaan as 'n Vader wat weet U is lief vir ons. U is gee om, U help ons in nood, wanneer ons in siekte is, sal U U engele aangaande ons opdrag gee. Ons kan net op U skoot kom sit en U is lief vir ons. Dankie Vader dat U omgee vir U kinders ook hier op aarde. So bid ek in Jesus naam. Amen.